Hallo daar. Goeiemôre. Oeh, daar gaan hy weer. Johannes skop sommer. Hy weet wanneer ek opgewonde is. In die laaste tyd is ek baie opgewonde. Ek het nooit gedink ek sal weer 'n baba kry nie. Ek het gedink ek is te oud. En nou, hier is ek, 6 maande swanger. Oeh, nog 'n skoppie. Maar laat ek julle vertel, toe Maria my kom besoek het. Toe dans hy, armpies, voetjies, alles het geswaai. Hy het geweet, ek het geweet, ons het 'n besondere gas. Toe Maria instap, het ons van vreugde gedans. En het julle gehoor? Maria is ook swanger. God het haar meer geseën as enige ander vrou. En die kind wat sy dra, is 'n seën vir die hele wêreld. Laat ek julle iets vertel van my niggie Maria. Eerstens, as sy wil sing, dan sing sy. En as sy 'n woord van God hoor, dan profeteer sy. Toe God haar 'n uitdaging gee, het sy gesê: "Laat dit met my gebeur, soos u gesê het." En ek aan die ander kant was stil vir die eerste 5 maande van my swangerskap. Maar toe ek Maria sien, toe is ek gevul met moed en met geloof en met hoop. En nou kan ek nie stil bly nie. Ons twee seuns, Johannes en Jesus, gaan groot word met twee dapper, vurige vrouens. Ons is geseën en geëer, want ons glo dat God se beloftes besig is om waar te word. Hier, nou, voor ons oë. Amen. Dink julle ek is te uitgesproke? Julle moet my niggie Maria hoor. Nee, regtig. Sy kan preek. Luister vir haar. Sy sê dinge wat maghebbers laat bewe. Sy sê dinge oor armes wat hulle hart laat bars van moed en van vreugde. Julle wil weet hoekom hierdie baba dans as hy haar hoor. Hoekom ek dans wanneer ek aan haar dink. Omdat ek weet, sy dra God se droom binne in haar. En ek gaan sy aan sy met haar staan. Want sy is die profeet vir hierdie oomblik. Sy bring die woord in die wêreld deur die krag van die Heilige Gees. Oeh, daar gaan hy weer. Ek hoop hierdie kind aard na die sterk, lewendige vrou in sy lewe. Die engel het gesê dat hy eendag ook sou preek, net soos sy ma, net soos sy niggie, Maria.